bly by die basics. Hierdie moes eintlik eerste gewees het of tweede na gebed, maar hy sou vierde, nie omdat hy vierde belangrikste is nie, hy is maar nou net vierde. Ok, so bly by die basics. 2 Timoteus 3 vers 14 tot 15 sê, bly by wat jy geleer is. Paulus wat praat met Timoteus en hy moedig hom aan, bly by die woord, bly by die geskrifte. Hulle het nie die Bybel gehad soos wat ek en jy het vandag gehad het, maar hulle het heel wat geskrifte geskryf en Paulus sê vir hom, hoorie, bly by wat jy geleer het en wat jy vasglo. Jy weet toch wie jou leermeesters was en jy ken van kleins af die heilige skrif. Dit kan jou tot kennis bybring wat tot verlossing lei deur die geloof in Christus Jesus. So dit wys na die heilige geskrifte. Ek dink, weet julle wat dink ek? Ek dink partykeer omring ons onsself met slegte mense. Ek dink baie keer omring ons onsself met leermeesters wat they're no good. En jy kan nie baie agterkom. As dit wat jou die persoon wat invloed op jou lewe het vir jou iets sê wat die woord nie sê nie, fire hom. OK? Raak ontslaaf van daai persoon uit jou lewe uit. Jy het nie dit nodig nie. Daai persoon gaan vir jou wegtrek van die Here af en gaan jou 'n groter gemors bring. Hy vat jou weg van die Jy moet seker maak dat die mense wat invloed op jou lewe het, daag jou uit om meer van die woord van die Here in jou lewe te hê. OK, en dis die ding. Hierdie is wat ons bedoel met basics. Ons sê bly by die basics. Bly by wat die skrif sê. Weet jy, ek het hoorie, die skrif, hierdie vlees, nê, hou van Coca-Cola en slap chips. Maak nie saak hoe sleg dit vir my is nie. Ek sal ook aan Coca-Cola, slap chips en steaks eet. Ag, julle kyk my nou so aan, nie so skynheilig wees nie. Ja, en daai stuk vet aan die kant? Ja, Andrew, jy identifiseer daarmee. Weet jy, as my vrou, sy skelm, ek is baie keer, dan wip ek myself die binnenkant, ek weet het nie, maar ek wip myself al. Voordat ek in die kombuis kom, het sy allemaal sy steak sy vet afgesny. Ek staan in braai, nie, en ek, ek het 'n plan met die vet, as ek in die kombuis kom, het sy het afgesny en weggegooi. Weggegooi, ek het nie die asblik uit gaan haal nie. Ek wonder of jy dit kan afspoel, dan ding jy. En, hierdie vlees sal altyd die pad wat lekker is volg, nie die pad wat reg is volg nie. Die probleem is, baie van die goed, meeste van die goed wat nou lekker is, bring my nie moeilikheid. Meeste van die goed, dis dalk nou lekker om te skinner, maar die oes daarvan is vertroueskending, en dis die lekker. Is dalk nou lekker om die kredietkaart wild en wakker te swipe en goed te koop, nê? Nee? Is mos lekker. Maar môre oor môre wanneer die rentekoers opgaan en ek moet betaal, dan is dit nie meer lekker nie. En so kan ons elke ding vat wat hierdie vlees lekker vind, maar die eindres is wat Salomo sê, daar's 'n pad wat reg lyk vir jou vleeslike oog, maar die uitkoms daarvan is die dood. En dit trek jou elke keer af. En daarom moet ek en jy vir mekaar sê, ek en jy moet by die woord bly. Daar's 'n sanggroep Burlap to Casimir. Ek weet nie of ek reg uitspreek nie. En hulle het 'n liedjie wat gaan oor die Bybel wat sê dit staan vir basic instructions before leaving earth. Ek het nogal gedink dis baie oulik. Basic instructions before leaving earth. Ek en jy moet ons lewe vasmaak aan die woord. Nou ek wil jou nou al sê, dit is nie die populêre ding om te doen nie. En jou vlees gaan protesteer soos 'n kat wat gebad moet word om dit te doen. Wil jy jou vlees gaan sê, ek wil dit nie doen nie. Ek wil dit nie doen, is nie lekker nie. Want weet jy wat nie, die woord is nie lekker vir my en jou vlees om dit te doen nie. Ek en jy is net baie heilig en sê, ja nee, dit is lekker. Jou gees vind dit lekker, want jou gees is nie gemaak. Maar jou vlees wil nog steeds die ou sonde doen. Daarom moet ons die vlees doodmaak. En terugkom by die Bybel. En ek wil jou uitdaag. Ek weet nie wat jou krisis is nie. Ek weet nie wat jou struikelblok is nie. Maar ek wil jou nou dit sê. As jy die Here vertrou, en jy gaan soek jou antwoorde in die skrif, dan gaan jy getuienis hê. God can make a message out of your mess. God kan 'n getuienis bring daai. Maar wanneer jy jou eie kop volg, en jy volg jou vlees, en jy volg die wêreldse raad, dan bring dit net nog meer verdriet en skande en skaamte. En die Here wil nie dit vir jou gee nie. Ok, kom ek kyk, ek sit die prentjie op, ek sien almal sy oë gaan weg. Sê, waar kyk julle nou? O, julle kyk vir Sadrag, Mesag en Abednego. Onthou julle vir Sadrag, Mesag en Abednego? Baie oulike storie, baie wonderlike storie. Hulle het hulle eie krisisse en struikelblokke gehad. Net vir julle sê, weet, hier's drie manne, saam met Daniel. Daniel is nou nie in hierdie spesifieke storie nie, hy was elders besig. Daniel se drie vriende, Sadrag, Mesag en Abednego, wonderlike kinders van die Here, lief vir die Here, maar moet vir jou dit sê, hulle was lief vir die Here voordat hulle weggevoer is. So die eerste groot krisis wat hulle gehad het, kom ons sê, gou verbeel julle self, hier kom mense van,
Wie het dit gedoen? Kom ons sê, die UK mense, hulle is mos die koloniseerders, nê? Kom ons sê, kom 'n klomp Britte met 'n bootie by die hawe aan, en hulle vat al ons matrieks, en al ons hoërskoolkinders. Waar is die hoërskoolkinders? Sê gaan almal, al die studente en hoërskool jong mense, staan gaan gaan op, net waar jy is. Ek wil net gaan die dramatiese effek hê. Almal wat op skool is of iets swart staan gaan gaan op, daar waar jy is. Staan gaan gaan op, ek wil net sien. Wanneer ek gesien. Want dis omtrent Saterdag mesig en Abed 9 se groep. OK. Dis beduidend. So hier kom die Engels hier met 'n skip en hulle vat al ons jong mense. Dankie julle kan wees dit. Geef hulle 'n lekker hande klap toe. OK. Hulle laai hulle op hulle skip. Nou kan julle dink hoe traumaties en dramaties was dit? Dis wat gebeur het. Hulle vat die jong mense en hulle voer hulle weg, hulle kom ontvoer hulle. En Saterdag mense gaan na Abednego, was lief vir die Here, hulle was deel van hierdie jong mense wat nou gestaan het. Kry hulle die dramatiese effek. So hulle is lief vir die Here, het hulle deur 'n krisis gegaan. Of dink julle het aangemeld, dis soos 'n beurs, julle het uitruil studente. Dit was nie soos dit nie, hier was 'n krisis. Maar in elk geval, hulle leef hulle geloof uit, en Nebukadneser sien hierdie jong manne vir Daniel en die, en hy stel hulle aan, hy kan hulle vertrou, want dis die ding van kinders van die Here, hulle is betroubaar, en dit, hulle doen hulle werk verskriklik goed, en dit moet 'n kerneienskap wees van elke gelowige, en Sadrag, Mesach en Abednego, baie vinnig, kom ons uit die korporatiewe leer geklim, en Nebukadneser besluit toe, vanuit sy raadgevers, hy gaan, ek dink is 'n 30 meter hoë afgodsbeeld bou, en dan wat gebeur is, op 'n sekere tyd van die dag sal hulle tromme slaan, en tamboerijne slaan, en hulle sal om trompette blaas, en dan moet allemaal vir hierdie beeld buig. Allemaal. Nou kan jy nou dink hoe ongemakkelijk was het, hoe allemaal buig, en hier staan drie mense, ek weet nie wat was Daniel in die story, maar drie mense staan regop. En Nebukadneser hoor daarvan, en hulle, drie manne word gevangene geneem, hulle word daar in die hoofse kantoor ingeroep, en hulle sit daar so by koning Nebukadneser, en hulle sê, hoor die manne, wat is die probleem? Is julle knie seer? Julle rus seer? Moet ons planne maak? Hy sê, hoekom buig julle nie vir my beeld nie? Hy sê, nee, maar ons kan nie buig nie, want dis nie ons God nie. En Nebukadneser sê, man, weet jy wat nie, ek wil julle nog 'n kans gee, want ek gaan eintlik die mense, weet, in die bakkery sit, in die oond sit, wat nie buig nie, wil julle weer probeer? Nee, ons gaan nie buig nie. Wat denk julle was Nebukadneser se antwoord daar? Drie manne, ek is trots op julle, ons soek manne in die samelewing wat opstaan van wat hulle glo. Ons soek sulke manne, meer manne wat opstaan vir die geloof. Kom, ja, dink julle, dit was die antwoord. Kom, ons lees eers hulle reaksie. Daniel 3 vers 17 tot 18. Sadrag, Mesach en Abednego antwoord, ons het ons God vir wie ons dien. Hy het die mag om ons te red uit die brandende oond, en hy sal ons ook red uit die mag. Selfs as hy dit nie doen nie, moet hy weet dat ons u God nie sal dien nie. Die goue beeld wat hy laat oprig het, nie aanbid nie. Nou, julle ken die story, hulle is toe in die vuur gegooi. En hier is die ding wat ek wil hê, jy moet verstaan. En ons begin daarmee om te sê, hoorie, die feit dat jy kind van die Here is, gaan nie maak dat die Here jou vrywaar van krisisse nie. Om die waarheid te sê, die Here het toegelaat dat hierdie manne eerstens ontvoer is, en tweedens in die vuur gegooi is, sodat ek en jy bemoedig kan word, en aangemoedig kan word, deur hulle story. As hulle nie gegaan het deur wat hulle gegaan het nie, kon ek jou nie vandag aanmoedig met hulle story nie. Maar die Heer was getrou, die Heer het hulle die vuuroond uit gered. En ek wil jou vanoggend vra, is jy bereid om die vuuroond te gaan, sodat ander mense se geloof gebou kan word? Is jy bereid om op te staan, al is jou lewe nie perfek nie, en al is daar 'n groot krisis wat afspeel om te sê, ek gaan die Heer vertrou binnen in my krisis, en ek gaan hom bly dien, ek gaan nie, wat sê ons het op school gesê, feit nie, iemand is 'n feider, weet, hy is daar tot die aksie een bykie, tot die drommiekies in die tafels en goed afgewas moet word en skoongemaak moet word, hy verdwijn altyd wanneer die skorrel goed gewas moet word. Wie van julle het veiders in julle huis gehad? Wie van julle was die veider? ek en jy gaan nie een veider wees, wanneer het kom by ons geloof nie. Ons gaan staan om geteld te word. So soms moet ons dier die krisis gaan, maar ek gaan volhard vir die Here. Gaan jy volhard?